Die Bijbel is vol voorbeelden van waar God specifieke mensen gebruikt voor specifieke taken. Zoals bijvoorbeeld Jacob, om die vader van Israël te wees. Mozes, om die volk van Egypte naar die beloofde land te nemen. Noach, om die ark te bouwen. Een paar vragen. Kies God specifieke mensen omdat hulle gekwalificeerd is voor die specifieke taak? Kies God mensen op diezelfde manier als wat ons hulle zou kiezen? Gebruik je diezelfde criteria? Roep God elke mens vandaag voor een specifieke taak? Baie welkom bij Sabbatskoolles. Mijn naam is David Keen en ik is vandaag jullie gasheer. Ons kyk vandag na les 3, God se roepstem. Maar voordat ons verder gaan, kom ons doen net eers 'n gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg ons het om saam u les te studeer. Ons bid die Vader dat dit wat ons hier leer vandag, u dit op ons harte sal skryf en ons het kan uitleef. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Ek wil graag ons paneel aan u bekendstel. Stel asseblief jouself voor en as jy kon kies, wat sou jy kies? Een hond of een kat? Ek is Rian de Lange en as jy kon kies, een hond. Een hond. Stel jouself voor, sê vir ons, as jy kon kies, een hond of een kat? Ek is Marieke Keen en as ek kon kies, sou ek een kat gekies het. Een kat. Een kooi. Ek is ook een hond mens. Nou God het vir Esra en Nehemia gekies vir een spesifieke taak. Om die gevalle gebouwe van die tempel in Jerusalem te gaan herbou. Maar dat het meer behels als net die herbouw van die afgebreekte mure. Wat hulle ook moest doen is, hulle moest die volk Israël terugneem naar Jerusalem. En dan ook die volk leer van God. Hulle moest die volk weer brengen tot een nieuwe verhouding met hulle God, soos wat het was. Kom ons kyk, wat sien ons bij Sondag? Graag, so ons sien hier, Sondagse opskrif is die roeping van Esra en Nehemia. En hulle begin hierdie te sê dat Esra was vir verskeie redes gekies om nou die volk te lei. Die eerste een wat hulle sê is hy was gewillig, die tweede een is hy is 'n leier. En die derde een, hy was 'n bekwame skrifgeleerde onderwijzer. En ons het in die vorige lesie gesien wat het beteken om 'n bekwame skrifgeleerde te wees. En dan sê hulle hierso, maar in hierdie een vers wat ek nou vir ons gaan lees, dui dit aan waarom hy spesifiek Esra gekies is hierdie opdrag, om hierdie opdrag te ontvang van God af. En ek lees vir ons uit Esra 7 vers 10. Want Esra het sy hart daarop gerig om die wet van die Here te ondersoek en te betrag en om Israël die insettinge en verordeninge te leer. So ons sien hierso dat dit fokus op hy was gerig om die wet van die Here te ondersoek. En nie so, dan vraag hulle, wat beteken het om gerig te wees? En die Hebreeuwse woord wat hulle hier gebruik het, is kin. Nou, ek is seker of ek het recht sê nie. Maar dis die woord wat hulle gebruik het. En hulle sê, dit is om voor te berei, om een bepaalde richting te beweeg, om ferm op te tree, om met mening tot stand te bring, om stabiel te wees, om te beskut. So, dan sê hulle, die betekenis wat het hier lyk om te wees, is dat Esra met sy hart na God gesoek het, en hy het dit nie gedoen omdat hy moes nie, hy het uit sy hart uit gedoen, het hy God sy wil gedoen, en God sy boeie bewaar in sy hart gesit. En nou, Esra was gestuur om 'n voorbeeld te toon aan die volk van God. Hy het soos gegaan om vir hulle te wys hoe lewe 'n ware kind van God, en sy lewe was die voorbeeld vir hulle hoe hulle moes lewe. En hulle sê hy was vir 13 jaar daar gewees, en in die 13 jaar het dit al vir hom gevoel dat niks gebeur het, hy het niks uitgerig gekry nie, want ek weet baie keer in my lewe is daar miskien dinge wat ek doen, en dan voel het vir my, want niks gebeur nie. Maar God is in die werking, want nadat Esra al weg was, en nou alles weer herbou het, het daar 'n groep van hierdie mense by mekaar gekom, en nie omdat iemand hulle gedwing het, of hulle gesê het, oor jy moet by mekaar kom nie, maar omdat hulle regtig wou, omdat dit wat Esra daar gedoen het, 'n saadjie geskiet het, en daarin het wortels gegroei, en daai mense het Esra's voorbeeld het hulle gehelp om 'n goeie verhouding met God te kon bou. En dan kom ons nou by Nehemia. En ek lees vir ons Nehemia 1 vers 1 tot 11. Dit is nogal 'n lang stukkie.
Maar het praat nie so van hoe kom Nehemia gekies was. En ons nog kyk, want die opskrif is die roeping van Esra en Nehemia. So kom ons kyk wat sê dit van Nehemia. Nehemia 1, ek lees vanaf vers 1. Die geskiedenis van Nehemia, die seun van Agalia, en in die maand van Kislew, in van die 20ste jaar, toe ek in die vesting Susan was, het Hanani, een van my broers, gekom. Hy en manne uit Juda. En ek het hulle gevra na die Jode, die vry geraakt is wat oorgeblij het uit die gevangeniskap en na Jerusalem. En hulle het vir my gesê, die oorgeblevenis wat vry gekom het uit die gevangeniskap, daar in die provincie verkeer in groot elende en in smaad. En die muur van Jerusalem lê stikkend en sy poorte is met vuur verbrand. En toe ek hierdie woorde hoor, het ek gesit en geween en ek het daar lang getreur en ek het gevas en bid voor die aangesig van die God van die hemel en gesê, Ag Heere God van die hemel, groot en gedigte God, wat die verbond en die groentierenheid hou vir die wat u lief het en u gebooie onderhou. Laat die oor toch opmerksam en die oor oop wees, om te luister na die gebed van die knag wat ek vandag voor u aangesig bid, dag en nacht vir die kinders van Israel, u knagte, terwyl ek die sondes van die kinders van Israel belei, wat ons teen u gedoen het. Ook ek en my familie het gesondag. Ons het baie verkeerd gehandel teenoor u, en ons het die gebooie en insettinge en verordeninge wat u aan Moses, u knegt, beveel het, nie gehou nie. Dink toch aan die woord wat u aan Moses, u knegt, beveel het, namelijk, as julle ontrou is, sal ek julle onder die volke verstrooi. Maar as julle jul tot my bekeer en my gebooie onderhou en dit doen, al was julle verjaagd is, aan die einde van die hemel, dan sal ek hulle daar vandaan versamel en hulle bring na die plek wat ek verkies het om my naam daar te laat woon. Hulle is toch die knegte en die volk wat u verlos het, deur 'n groote krag en deur 'n sterke hand. Ag Here, laat die oor toch opmerksam wees op die gebed van u kneg en op die gebed van u knegte wat verlang om u naam te vrees. En laat het toch vandag die knag geluk en verleen om barmhartigheid voor die oog van hierdie man. Ek was namelijk skinker van die koning. So wat ons hier so sien is dat Nehemia het na God gekom en hy het sy hart opgemaak vir God. Hy het gepleit by God en dit was vir hom 'n innige ding gewees. Dit het sy hart aangeraak. En sy hart kan mens duidelik sien in hierdie paar verse in sy gebed na God. Kan men sien het aan God en aan die volk behoort. Hy het 'n passie gehad, ja. Hy het 'n passie gehad. En het sê, hierdie saak was nie net ietsie allerdaags vir my. Hy het 'n regte passie gehad vir die mense en vir die dinge van God. En nog rede hoekom hy gekies is, hoekom hy vir hierdie roeping gekies was, is omdat hy ook soos Esra, hy was gewillig om sy dienste te gee. Baie keer denk ons dat omdat daar iets is waarvan ons hou, soos wat hy nou 'n passie gehad het hiervoor, omdat daar iets is waarvan ons 'n passie het, gaan God nie dit gebruik om vir sy werk te gaan nie. Maar as ons verhouding gaan reg wees met God, en as ons met God gaan wandel, gaan daai begeertes, die dinge waarvan ons 'n passie gaan hê, gaan van God afkom. En dan so kan God ons gebruik om sy werk te doen. En God wil graag hê dat ons 'n passie moet hê wat ons vir hom kan doen. En ek dink dit bring ons nou by die vraag hieronder, wat sê, op watter manier besef of ondervind jy die werklikheid dat God jou geroep het om dinge vir hom te doen waarvan jy baie hou? Kom ons lees met weer. Op watter maniere besef jy die werklikheid dat God jou geroep het om dinge vir hom te doen waarvan jy baie hou ondervind? Ja, daar ondervind moet nie daar wees nie. Ja, ek het hom geskuif, want ek het gesien, hy pas nie helemaal lekker in die sin in nie. Ja. Nee, ek bijvoorbeeld het 'n passie om bybelstudies te gee, mense die waarheid te leer, en ek geniet het verskriklik, die voorbereiding, alles, en, wauw, wat 'n voorreg, om iets te kan doen, waarvoor jy so lief is, en dit is natuurlijk soos jy gesê, die Here wat die passie gee, so ja, baie, baie, baie groot voorreg, en 'n baie goeie vraagie, wat hulle so vir ons vraag. God het spesifiek vir Zerubabel gekies om die vervulling van die 70 jaar profesie in vervulling te bring deur die volk Israel terug te lei uit Babylon uit, terug te lei na Jerusalem toe.
En dit het gebeur in jaar 538 voor Christus. En in diezelfde zin dat Zerubabel deel gehad aan een 70 jaar profetie dier die profeet Jeremia, dat voor 70 jaar zal jy in ballingskap wees, na 70 jaar sal jy terugkom naar Jerusalem toe. Zerubabel is gebruik om die kinders uit te leiden als een leier figuur om hierdie profetie in vervulling te brengen. Nou net so was Esra deel van een baie belangrijke profetie. En Esra is geroep in die jaar 457 voor Christus. Nou, die jaar 457 is een baie belangrijke jaar in die Christen geschiedenis, in die Bijbelse geschiedenis. Want hier is een praat van, hierdie datum krijgen ons in die profetie van Daniel 8 en Daniel 9. Die lesie vraag specifiek dat ons Daniel 9 moet lees, vers 24 tot 27. Kom ons blijven gewoon so toe. Daniel 9, vers 24 tot 27, en ek gaan vir ons lees. 70 sewetalle is oor jou volk en jou heilige stad bepaal, om die godeloosheid te volëindig, en om die maat van die sondes vol te maak, en om die ongerechtigheid te versoen, en om eeuwige gerechtigheid aan te bring, en om gesig en profeet te beseel, en om wat hoogheilig is te salf. Nou moet je weet en verstaan van die uitgang van die woord om Jerusalem te herstellen en op te bouwen tot op een gesalfde, een vos, is 7 sewetalle en 62 sewetalle lang zal het herstel en opgebouw worden met pleine en slotte, maar in tye van benauwdheid. En na die 62 sewetalle zal een gesalfde uitgroei worden, maar zonder iets verom, en die volk van een vos wat zal komen, zal die stad en die heiligdom verwoes, maar zijn einde zal met de oorstroming wees, en tot die einde toe zal dit oorlog wees, vastbesloten verwoesting. En hij zal 1 week lang met baie een sterk verbond sluit, en gedurende de helft van die week zal hij slagoffer en spijsoffer laat ophou, en op die vleels van gruwel zal daar verwoester wees, en wel tot in die einde, en wat vast besluit is, zal oor wat woes is, uitgestort word. Nou in Daniel 8 vers 14 word daar iets specifieks vir Daniel geopenbaar in hierdie gesig. Nou Daniel 8 gaan oor Daniel 8 gaan oor die skaapram en die bokram. En waar die bokram die skaapram bestorm en sy horings afbreek, en dan praat het op einde van dag van hierdie klein horinkie wat uitkom. En hierdie klein horinkie voer oorlog teen God. Dit verdruk die kinders van die Here. Dit werp die waarheid op die grond. En dan is daar iemand wat vraag, maar kom ons lees dit. Daniel 8 vers 14. Ons lees van 13 af. Toe hoor ek een heilige spreek en een ander heilige het aan die een wat spreek gesê, hoe lang sal die gesig dier van die voortdurende offer en die ontzettende goddeloosheid, sal die heiligdom sowel as die leer aan vertrapping oorgegee word? En hy het vir my gesê, 2300 aande en mores, dan sal die heiligdom in sy rechte staat herstel word. Nou aan die einde van hierdie hoofstuk gaan ons lees in vers 27 van hoofstuk 8, en ek Daniel was gedaan en was daarlang siek. Daarna het ek opgestaan en die werk van die koning gedoen, en ek was verstom oor die gesig, maar niemand het dit gemerk nie. So, hierdie gesig van die aandes en die mores was vir hom vreselik erg geweest. En die rede hoekom het vir hom erg was, hy het geweet dat hulle kom nader aan die einde van die 70 jaar profesie, hulle moet nou een van die dagen moet hulle teruggaan na Jerusalem toe. Maar hier word nou van een profesie gesê en gesê die tempel gaan eers herstel word oor 2300 jaar. Nou hy het geweet, hy is een profeet, dat een profetiese dag is een letterlijke jaar. En ons sien het ook in Numeri 14 vers 34 en die Esegiël 4 vers 5 en 6. En hy was vreselijk, hy was siek van bekommernis. Hoe kan het nog 2300 jaar wees? God het dan die profeet gesê. En as ons hoofstuk 9 gaan lees, begin het met die gebed van Daniel, waar hy bid en sê, Here, die tempel staan verwoes. Here, die Jerusalem waarop die naam uitgeroep is, staan verwoes. Here, vergewe ons sondes. En sy bekommernis is hieroor. En dan stuur God die engel van in hoofstuk 9. En in vers 21 van hoofstuk 9 lees ons dan, terwijl ek nog spreek,
in die gebed, het die man Gabriel, wat ek uitgeput van vermoeienis, een vorige keer in die gezicht gezien het, na my gekom omtrent die tijd van die aanspuisoffer. En dan 22, en hy het van my onderrig en met my gesprek en gesê, Daniel, nou het ek heen gegaan om jou inzicht te geven. So hier kom hierdie engel om om inzicht te geven oor iets. Die vraag is nog, waaroor soek hy inzicht? En dan vers 23, by die begin van die smeking het die woord uitgegaan, en ek het gekom om dit mee te deel, want jy is een geliefde man, gee dan af op die woord en verstaan die gezicht. Wat moet hy verstaan? Die gezicht. Wat is die gezicht dat hy moet verstaan? Die van die aandes en die moores. Dit is die gezicht wat verstaan moet word. So sien ons dat hierdie gaan oor die gezicht van die 2300 aandes en moores in hoofstuk 18 vers 14. En ons is gevra om 24 tot by 27 te lees. En ons wil weet hoe dit by mekaar inpas. Nou, vers 25 geef ons een begin. Want onthou wat verduidelik word hierso, is die gezicht van die aandes en die moores, die 2300 aandes en die moores. En 25 geef vir ons die beginpunt wat sê, nou moet jy weet en verstaan van die uitgang van die woorde om Jerusalem te herbou, te herstel en op te bou. Nou die probleem is, daar was drie oproepe gewees, deur drie verskillende konings, dat die Joodse nasie herbou moet word, dat hulle moet teruggaan en dat hulle herbou moet word. So, hoekom gebruik ons hierdie spesifieke jaar, wat ons gebruik van Esra, jaar 457? Die jaar 457 voor Christus is diezelfde jaar waarin koning Artasasta die bevel uitgevaardig het. Maar daar was ook koning Kores en koning Darius geweest wat die bevel uitgevaardig het. Die verskil is, dit sê vir ons in vers 25, Daniel 9, dat nou moet jy weet en verstaan van die uitgang van die woord af om Jerusalem te herstel en op te bou. Die ander twee van Kores en Darius het altijd gegaan oor die tempel wat herbou moet word. Die uitroep was geweest, gaan herbou die tempel. So hierdie profesie sê nie dat, van die uitgang dat hulle moes terugkeer na Jerusalem, of dat die tempel herbou moes word, maar van die herbou van die stad self, van Jerusalem. Daarom werk ons om van hierdie datum af. As ons om van hierdie datum af werk, en ons gaan terug na vers 24, sê dat 70 sewetalle is oor jou volk en jou heilige stad bepaal, en die woord bepaal daar so is afgesny. En ek dink, Rian, jy gaan ook bietjie meer vertel oor daai profesie van die 70 sewetalle wat 490 jaar is. Want 'n sewetal, in 'n ander vertaling sê 'n week. In 'n week is 7 dae. So dit is 70 maal 7 wat uitwerk op 490, soos wat reeds gesien het, nummer 14 vers 34, Jesegiel 4, vers 5 en 6, is een profetiese dag, is een letterlijke jaar. So, die 7de jaar van koning Artasasta die eerste, dit is toe Esra gegaan het, en toe die koning die bevel uitgegeet om Jerusalem te gaan herbou. En as we gaan kyk in die geskiedenis, die 7de jaar van koning Artasasta die eerste, is die jaar 457 na Christus. En natuurlijk die 70 sewetalle bring jou tot by 34 na Christus. Nou wat gebeur in 34 na Christus? Stefanus is gestenig. En daar waar het sê 70 sewetalle is oor jou volk en jou heilige stad bepaal, die woord daar, die Griekse woord is afgesny. Van hierdie groot profesie van 2300 jaar is daar 70 sewetalle 490 jaar wat afgesny is vir die volk. Om, hulle kry nou een tweede en een laaste kans. En dan sê dit later, en vir een week, vir 7 jaar, het hy met hulle een speciale verbond aangegaan. Die laaste 7 jaar, wat die volk hulle kom bewys, hulle sal God dien, te midde van die Messias, die Here wat hulle geroep het, en op eindig dag het hulle eie Here gekruisig. En ons lees het in 1 Petrus 2 vers 9, en hy gebeurtenis, kom ons lees omgegaan, 1 Petrus 2, vers 9 en 10, sê vir ons, maar jylle, en kyk nou met wie praat het in vers 10,
maar jullie is een uitverkore geslag, een koninklijke priesterdom, een heilige volk, een volk als eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom, wat jullie uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. Nou, hierdie precieze woorde, jullie is een koninklijke priesterdom, was gesê gewees in die Joodse nasie in die begin, aan die Israëlieten geweest, maar hulle het dit verfoei, nee? En kijk nou wie toe gaan hierdie belofte nou, vers 10, jullie wat vroeger geen volk was nie, maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. En so, as ons van 4, 5, 7 af werk, dan loop het ook uit, en wat ons nou gaan sien ook is op, dat Jesus gedoop is, hierdie profesie sê wanneer Jesus gesalf sal wees as die Messias, wanneer hy dan sal sterf, en wanneer die tyd van die volk afgesny is. Net 'n interessante ding wat ek wil noem daar so is, daar is Jesus gevra, as my broertjie my sondig, hoeveel keer sal ek hom vergewe? Tot 7 maal. Toe sê Jesus, nee, maar 70 maal 7 keer. En hier, in hierdie profesie, kry ons 70 maal 7 keer, waar die volk vergewe is, 490 jaar, waar die genade gewys is. En ek glo Jesus het gesin speel op hierdie profesie, ek gee julle soveel tyd, doen julle dieselfde. Amen. Kom ons kyk na Dinsdag se gedeelte. Ons kom nou by Dinsdagse gedeelte en dit gaan nou spesifiek oor die 70 weke en die 2300 dae. En soos jy tereg vir ons gelees het daar in Daniël 9 vers 24, sê hy die woord bepaal 70 sewetalle is oor jou volk en heilige stad bepaal. Beteken letterlik 70 weke is afgesny. En baie mense verwar dit, want hulle dink is 'n ander tydprofesie. En hierdie tydsprofesie is die langste tydprofesie in die hele Bybel. En is ook die laaste tydprofesie wat in die Bybel gegee is. Ek het nou 'n toutjie gebring om te probeer illustreer wat hulle wys. As ons nou na die toutjie kyk van sy begin tot die einde, is dit die 2300 aandes en more. Maar julle sal sien hier het ek 'n knoop gemaak. Na regte is dit die tyd wat vir die Joodse volk gegee is, waar hulle die uitverkore volk van God is. Nou baie mense verstaan daai gedeelte ook verkeerd. Hulle dink God het nou niks meer met die Joodse volk te doen. Om die waarheid te sê, hulle is nie meer die uitverkore volk. Dit beteken nie die Jode is nou verlore. Is verlore nie. God het vir die hele wêreld kom sterf. Maar nou is dit nie meer 'n volk, 'n uitverkore volk. Elkeen wat hom kies, kan nou deel word van sy Israel. En dan gaan die tydsprofesie aan. So die tydprofesie is so belangrik en so akkuraat dat die Joodse leiers het in die Talmud 'n verbod geplaas, 'n vloek geplaas op enigeen wat hierdie tydprofesie probeer ontsyfer het en lees. Omdat hierdie tydprofesie so akkuraat is om vir 'n mens te wys presies wanneer sou Jesus se bediening begin het, wanneer sou hy gesterf het en wanneer dit afgesny is. Dit is daarso waar daar bewys is dat hulle het hulle eie Messias doodgemaak. Ja. Geen wonder hulle sê en Jesus vervloek is hier probeer uitwerk. Ja, en dis hoekom hulle gesê het julle mag nie daai gedeeltes lees van Daniël nie, want dit stel dit so duidelik af. So daarom wil ek vir ons hierso lees. Hulle sê die Hebreëse dit het ek lees gesê alhoewel die Hebreëse woord wat as bepaal vertaal is nêrens anders in die Bybel gebruik word nie, word dit in die Joodse letterkunde gevind en dit beteken om iets wat langer is af te sny. So wat ek nou op die toutjie gewys het, hy is eintlik afgesny, maar hy is nie weg van die tydprofesie nie. Hy maak deel van daai profesie, maar dit is spesiaal op sy gesit om vir daai volk te sê ek het julle nou al hoeveel kans gegee. Hierdie is julle laaste 490 jaar wat ek julle gee om julle saak om voor te berei vir julle Messias en alles. En wat ons weet, die Joodse volk dan sulks nie gedoen het nie. Hulle sê aangesien daar in Daniël 8 na die 2300 jaar verwys word sonder om die begin van daarvan aan te dui, is dit logies dat wanneer daar in die volgende hoofstuk, hoofstuk 9, van die 490 jaar gepraat word as bepaal of afgesny, dit net van die 2300 profetiese jare wat in die vorige hoofstuk genoem is, afgesny kan word. Daar kan nie ander tyd profesie ergens tussenin kom. Dit wys vir ons dat dit een is. Hulle sê per slot van rekening, waarvan anders kan hierdie periode dan afgesny word, as dit nie van 'n langer tydperk is nie. En die enigste langer tydperk wat ons dan het, is die 2300 aandes en horings. En dan gaan ons verder, as ons gaan kyk na Daniël 8, ek weet jy dit al vir ons gelees, maar ek dink ons kan dit net lees.
Hulle sê ons moet die hele Daniel 8 lees, maar ek wil spesifiek concentreren op vers 14 en vers 26. Vers 14 sê vir ons, en hy het vir my gesê, 2300 aane en morgens, dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. Vers 26, en die gesig van die aande en die morgens waarvan gespreek is, dit is waarheid, en jy hou die gesig geheim, want dit sien op een verre toekomst. En dan 27, en ek Daniel was gedaan en was daar lang ziek. Daarna het ek opgestaan en die werk van die koning gedoen, want ek was so stom oor die gesig, maar niemand het dit gemerk nie. So, daai gesig is in die duister gehou, en dit is in die duister gehou dan ook deur juist die Joodse leiers, wat nie wou die mense gehad het. Maar ons weet, ons vandag ken die waarheid, want die gesig is eventueel aan ons openbaar, uiteindelik, sodat ons dit kan verstaan. En dan wat hulle hier so sê is, daar is baie redes hoekom daar tussen die 70 week profesie van Daniel, van 9 vers 24 tot 27 en die 2300 aanse morese profesie van Daniel 8 in verband is. Beide is tydprofesie, beide spesifieke woorde gesig en verstaan verbind die twee aan mekaar. Beide interpretatie van hierdie profesie was deur Gabriel gegee. Die enigste deel van die gesig in Daniel 8 wat nie verklaar was nie, was die gesig oor die 2300 aanse more wat soms as daar vertaal word. En in Daniel 8 vers 14, in Daniel 8 word die gesig in een gedeeltelike interpretatie gegee, terwijl in Daniel 9 net een interpretatie gegee word, wat in hierdie geval die interpretatie van die gedeelte van Daniel 8 was, wat nie geïnterpreteer was nie, namelijk 2300 anders profesie van Daniel, die gedeelte van die gesig wat Daniel nie verstaan het nie. En dan sê ons met Daniel 8 vers 27 sien, maar ons het dit al gelees, en dan sê hulle die inlichting wat het Esra aan ons gegeven word, voltooi die voorspellings van die boek Daniel, wat nie geïnterpreteer was nie, namelijk wanneer die profesietijd met betrekking tot die uiters belangrike aspect van Christus' bediening en werk in die geskiedenis vir ons begin het. So dit help nie, jy sê vir iemand, daar is 2300 aanes en more, dan gaan iets gebeur, maar jy weet nie wanneer het begin, die 2300 aanes en more. So dit is die gedeelte wat in die duister gehou was, en dan soos wat jy terecht gesê het, as ons gaan kyk na die geskiedenis, dan sê hulle uitdruklik, van na die woord uitgaan om Jerusalem te herstel. Want nou, soos jy gesê, die ander mense wou nie Jerusalem herstel nie, hulle net gesê van die tempel, want die nasies rondom Israel het Israel gevrees as een volk. En hulle het geweet, as die stad weer herbou word, en sy vorige glorie met al sy mure wat om omring, en sy staatspoorte wat so sterk is, want as jy gaan lees in die geskiedenis van Israel, wanneer Israel wel beleer was deur ander nasies, dit is nie een geval van een dag of twee, dan het die stad oorgeneem, jy het vir maande rondom die stad geleë en die mense uitgehonger en wat gedoen, so dit is nie een makkelijke stad, so die bevel was nooit gegee dat die stad herstel moet word, want hulle het gevrees, as hierdie nasie weer opstaan, en die stad is herstel, en gaan hulle probleme van hulle ontvang, so daarom wat hulle vir ons specifiek terugvat na die gedeelte, om te sê, van na die bevel uitgaan, wat vir die stad ingestel word. En dan sê die mense vir ons, die Oud Testament het niks met ons as hedendaagse christene te doen nie. En as ons na die tydprofesie gaan kyk, wat in 457 voor Christus begin het, en jy tel 2300 anders en more vandaag af, dan kom ons op die jaartal van 1844. En dis in ons mense, hedendaagse mense, sommer net gister, 1844. Dis ook weer eens een baie belangrike vraag, maar geloof ons sal later by die studie uitkom rondom 1844. Dankie. Dit bring ons dan by woensdagse gedeelte, en die opskrif is, hoe God ons kies. Nou, ons het die vraag gevra, God kies specifieke mense, omdat hulle gekwalificeerd is vir die specifieke daad, dit maak eintlik sin, nie. Baie keer dan kwalificeer God die persoon. Ons vind kere waar daar mense is wat gekies is wat die wou gaan, soos Moses. Nee, ek sien gekwalificeerd nie, ek kan nie mooi praat nie. Maar dan is daar een ander idee, daar is verskillende menings omtrent wat kiesing of verkiesing in die Bybelse sin is. Kom ons lees het, Romeine 8.
En hier is in Romeine 8 vers 28 en 29 is hier die gedeelte waar mensen die idee krijgen van wat genoemd wordt predestinatie. Nou, predestinatie is, jy is gekies om gered te wees, jy is gekies vooraf om verloren te wees. So jy kan maak wat jy wil, God het besluit, jy gaan verloren wees en is nou maar so. En hierdie gedeelte is die gedeelte wat hulle gebruik om dit te bevestig, maar kom ons kyk bietjie of nie om dit te bevestig nie, waar hulle die idee vanaf kry. Kom ons kyk wat sê dit, Romeine 9 vers 28 en 29. En ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Want die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordeneer, om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy seun, zodat hij die eerstgeborene kan wees onder baie broers. Nou, ons moet nou baie mooi oplet hierso. Hierdie skrifgedeelte sê specifiek dat God die mens voorbeskik het om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy seun. Dit sê nie dat God ons voorbeskik het om of gered of verdoemd te wees. Dit is nie wat het sê nie. Die hele mensdom is gekies om gered te word. Elke mens is gekies om gered te word en as hulle die Here dan aanneem om gelijkvormig te word aan die beeld van God. Ach, die beeld van Christus. Reg? Nou, hulle sê ons moet Romeine 9 lees. En iets wat ek opgetel het in Romeine 9 praat het also van Jakob en Esau, waar het sê, en God het Jakob lief gehad en Esau het hy gehaat. Maar mens verstaan dit verkeerd, want die woord haat is een baie sterk woord. Wat het basis hier betekent, as mens kyk naar die context van hoofstuk 9, praat het van hy wat gekies is en hy wat nie gekies is. Nou, volgens die wet moes Esau die eerstgeboorte reg ontvang het, reg? Want hy was die wat? Hy was die eerstgeborene geweest. Maar wie het die eerstgeboorte belofte die reg ontvang? Jakob, nie Esau nie. Wat was die verskil tussen die twee gewees? Esau het nie baie, was nie baie geplaag gewees oor hierdie eerstgeboorte reg. Soveel so, dat hy dit sommer laat gaan het, net vir 'n bietjie lensies op, het hy dit verkoop aan sy broer. Waar Jakob het 'n passie gehad en het gedroom, o, as ek hierdie eerstgeboorte reg kan hê, dat die Messias deur my lendena kan kom, dat die wêreld geseën kan word deur my nageslag. En het een passie gehad. En hier is die selfde wat met Abraham gebeur het. Abraham is nie gekies vir enige ander rede behalwe dat God hom 'n belofte gegee het. God hom 'n belofte gegee want hy was gehoorsaam aan God geweest. God het hom gekies want hy was 'n getroue man wat 'n passie gehad het vir die Here. Hierso het God nie vir Esau gekies nie, want Esau het nie 'n passie gehad vir God nie. Maar Jakob het 'n passie gehad vir God en vir die werk van God en die Messiaskap. En dit is basis wat Romeine 8 vers 28 en 29 en Romeine 19 vir ons vertel. Dit sê dat mense gekies word om gekies, jy is gered of jy nog gered wil wees of nie, jy sal gered wees en jy is verloor of jy nog gered wees of nie. Dit is glad nie wat het sê nie. Glad nie. Hier is een vraag wat die onder gevra word. Hoekom behoort dit bemoedigend vir jou te wees om te weet dat jy voorbeskik was om gered te word? Dit is daarom maar een baie groot belofte. Want die Bybel sê vir ons elders, dat die hel is voorbereid vir die duivel en sy engele, nie vir die mens nie. Die doel vir die mens is om gered te word. En Jesus dan binnen in hulle verheerlik kan word. Maar dan vraag jy die volgende vraag, maar beteken dit, dat die keuses wat jy maak, kan veroorsaak dat die redding wat God aan jou bied, nie verbeur kan word nie. Op ander woorde, once saved, always saved. Betekende dit? Wat is een voorbeeld het ons in die Bijbel oor dit? Sal jylle sê. Wat van koning Saul? Koning Saul, Judas. Judas. Hy is een van die gekieste disciples van God. Yes. Hy het 3,5 jaar saam met Christus gewandel. Jesus het hy selfde aand wat Jesus verraai, het Jesus sy voete met liefde gewas. Koning Saul was gekies gewees as die koning om die volk te lei. En hy was gevolg gewees met die Heilige Gees, hy het geprofeteer. Maar op die einde van die dag het hy nog steeds gekies en het hy nie het passie gehad om die wil van die Here te volbring in sy lewe nie. Kom ons kyk na donderdag.
Rian, geef ons... Ja, nou kom ons bij donderdagse gedeelte en dit raak nou hier bietjie persoonlik, want hulle vraag wat is ons verantwoordelikheid? Die wonder van God is, wat baie mense nie verstaan nie, is hy het ons geskaap met een vrye keuse. Hy forceer niemand nie. Baie mense dink God is een wrede God, want hy sê as dit gebeur, gaan dit gebeur, as dit gebeur. Dit is nie een kwestie dat hy mense wil dreig nie, want hy wil nie een van ons moet om dien uit vrees nie. Hoekom hy dit sê, hy geef ons, God kan nie lief nie. So hy moet die waarheid openbaar. Hy sê vir ons, as jy dit doen, sal dit die gevolge wees van dit. En as jy dit doen, gaan dit die gevolge wees daarvan. En ons het nou een keuse. Gaan ons, wat een keuse ons uitvoer. So ook, die Bybel leer ons dat God gekom het om vir allemaal te sterf. Jesus is versoen dood, is vir allemaal. Maar ervaar allemaal dit. As ek nou hier so 100 rand op die tafel neersit en ek sê, wel die een wat die geld wil hee, kan ek kom haal. En hier staan niemand op om die geld te kom haal en dan druk ek in en einde vandag terug in my sak. Dit beteken dit nie, ek wil dit nie vir iemand gee nie. Die offer was daar, die mense dit het nie, kom aan nie. So, indien ons deur God geroep word, het ons nog een vrye kees om dit te aanvaar of te verwerp. Net soos wat ons een vrye kees het om die redding wat hy ons bied te aanvaar of te verwerp. Hy mag ons dalk vir een spesifieke ambt kies, maar ons kan nog kies om nie sy leiding te volg nie. Ja, hy wil hy ons met spesifieke dinge vir hom doen, net soos wat hy ons roep om na sy beeld verander te word. God se uitnodig aan ons om 'n spesifieke taak te aanvaar, is deel van sy plan van verlossing. Deur te doen waarvoor hy ons geroep het, weerspeel die werklikheid van die verlossingsaanbod wat hy aan ons gegee het. Ons vrye wil bly steeds bepalende faktor, en indien ons nie God se leiding volg nie, kan ons alles verloor. En dan sê hulle, ons moet nou, gaan ek lees in Exodus 3 en 4, maar dit is so lang stuk, dat ek gaan dit nie nou lees nie, die kykers kan dit maar op hulle eie lees. Die Bybel sê vir ons, wat was, is en sal weer wees in die toekoms. En ek dink as ons dier hierdie dinge lees, David, jy betree ook amper in jou kerk, ek betree in amper my kerk, en hierdie verskonings het of ons self al aangebied, of ons lidmate het dit al aangebied wanneer ons hulle vra om sekere aan te betlee. So kom ons gaan kyk daarna. Hulle sê ons kan soos Estria en Nehemia regeer wat sonder enige vraag gegaan het. Of ons kan soos Moses wees wat besware en verskonings gehad het. Moses het op die oënde gegaan, maar nie sonder dat hy probeer het om los te kom nie. Sy eerste beswaar wat hy gemaak het, hy het beweer dat hy nie goed genoeg was nie. En niks beduidende persoon wat nie eens 'n belangrike pos betlee nie, want onthou, hy het vir 40 jaar skape opgepas nadat hy die Egypte uit gevlug het. Hoe sou die farao, die grootste koning van daai tyd, nou na hom luister as die eenvoudige skaapwagter? En ons weet ook dat die farao het neergekyk op mense wat veewagters se goeders was. Hy was bekommerd dat die Joodse volk hom nie sou glo nie en nie na hom sou luister nie en die werk dus op niks sou uitloop. Dis nog 'n verskoning. Boonop het hy gekla dat hy nie gekwalifiseerd was nie, want ek is swaar van mond en swaar van tong, ek gesê, ek kan nie praat. En die nodige, en dan het hy verder gesê, dat hy nie die nodige vaardighede gehad het nie. En uiteindelik het hy reguit vir God gevra om eerder iemand anders te stuur. En toch, as ons die verhaal van Moses leer, leer ons wat 'n magtige leier hy geword het. Alhoewel hy al vol foute was, hy was iemand wat getrou die taak verrig het, waarvoor die Here hom geroep het. Die probleem is met ons, wanneer ons na iemand kyk, om iemand te kies, dan kyk ons na grade en dit en dit en dit. God kyk na die hart. As ons gaan kyk na die vorige les, of die vorige dag wat jy gedoen het, het hy gesê, ek het Jakob lief gehad, maar ek het Esau gehad. Hy het nie vir Esau gehad nie. Hy het Esau se karakter gehad. Want die karakter, dit was vir hom belangriker om in die veld te wees, om te jag en dit en dat te doen. En aan die goddelike, die geestelike, het hy hom nie veel gesteer nie. Daai geboortereg wat so belangrik was vir die Joodse volk en vir die Joodse gesin, het nie eintlik vir hom seel sin gemaak nie. Waar Jakob weer was heelmal anderste. Hy het daai passie gehad, soos hy gesê. Ja, soos Nehemia en Esra. Ja, yes. Ja. En aan die vraag wat hulle vanoggend die vraag is, wat 'n verskonings vind ons, wat ons weerhou om die dinge te doen, wat ons weet die Here wil hê ons moet doen. Baie van ons is dalk nie in die bevoorregte posisie dat God so direk met ons praat uit 'n brandende bos soos wat hy met Moses gepraat het nie. Maar toch,
is daar dinge, die kerkraad vraag jou, of die nominating committee kies jou, en hulle vraag, wil jy nie vir ons diakenspost doen, of wil jy nie vir ons die post doen, en dan sit ons met 1000 verskonings, hoekom ons dit nie kan doen. As jy vir God werk, sal God jou toerus. Maak nie saak wie jy is. Amen. Ek het gesê, toe ek in hierdie kerk kom het, want ek was eers in 'n ander kerk, ek gesê, nooit weer sal ek op 'n kerkraad dien, want ek het in 'n vorige kerk op 'n kerkraad gedien, en ek gesê, nooit weer nie. En die Heer het my weer eens geroep om my pos op die kerkraad te bekleed. En hy rus my toe, ek kan nie glo die dinge wat God deur my doen. En mens groei deur dit. En jy groei deur dit. Baie beslis, geestelik groei jy, jy kom nader aan die Here. Ja. Amen, baie baie dankie. Hierdie week het ons geleer dat God mense kies. Mense wat selfs voel dat hulle nie gekwalifiseerd is nie. Voel jy miskien dat jy nie gekwalifiseerd is om vir die Here te werk nie? Onthou, wat God vir Moses gesê het, is dit nie ek wat die tong gemaak het nie? God sal jou toerus met wat nodig is. En die van u wat reeds vir die Here werk, hou moed, moenie opgee nie. Mag die Here elkeen van julle dra in sy werk tot Jesus kom. Tot volgende week, Godsryke seën.